Goeiemôre. Dis bietjie anders vanoggend, né? Ek dink sommer aan die gesinsdienste wat in die Bybelse tyd gehou is. As ek my moet voorstel van Jesus wat iewers op die gras sit, dalk onder 'n boom, dalk nie. Gesinne wat bymekaar kom, al meer en meer word. Kinders wat speel, gesinne wat saam speel, lag en gesels. Dan is dit die setting wat ons volgende hier het. Jesus wat woord deel, wat gelykenisse verduidelik. Maar dit was 'n gesinsdiens. Dan was daar ook ander dienste in die Bybel, waar die priesters dit gelei het en waar hulle in die kerk bymekaar gekom het, waar dit 'n meer formele diens was. En ek dink deesdae het ons meer formele dienste as wat ons gesins bymekaar kom het waar Jesus sommer net kan deel in ons harte en inspreek in dit wat ons doen. Vanoggend wil ek 'n bietjie met julle gesels en ek wil 'n bietjie met julle deel. En die opskrif van my aanbieding, hoe bou en beskerm jy jou erfenis? Nou wat is 'n erfenis? Jou nalatenskap, jou heritage, jou legacy. En dis waaroor ons vanoggend 'n bietjie gaan gesels. Nou dis iets vir ou mense, né? Is mos hulle wat goed nalaat. Is mos ou mense wat dink aan wat is die erfporsie wat hulle vir hulle kinders los. So toe ek begin mediteer het oor hierdie onderwerp, het ek gedink, okay, dis maklik om met groot mense te gesels daaroor. Maar hoe gesels ons met kinders daaroor? Dat hulle dit ook verstaan. Julle sien, elke een van ons laat iets na. En elke een van ons werk om vir ons kinders daarom iets te los. En ek wonder of ons dit ooit reg verstaan. Ek wil hê julle moet volgende saam met my lees Psalm 127. Dan kyk ons bietjie wat staan in Psalm 127. As die Here die huis nie bou nie, swoeg die wat daaraan bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat jy vroeg opstaan en laat gaan slaap, om met moeite 'n bestaan te maak. Vir die wat hy lief het, gee die Here dit in hulle slaap. Is dit nie wat ons doen nie? Ons bou, ons werk skaf, ons werk en ons spook om iets bymekaar te maak. Die Bybel sê nie dis verkeerd nie. Al wat hierdie Psalm vir ons sê is, as die Here nie daarin is nie, dan mors jy jou tyd. Want as die Here daarin is, gaan hy dit vir jou gee selfs wanneer jy rus. Want rus is ook 'n geskenk van God. Dis iets wat hy ons gun. Hy verwag nie van jou om 24 uur van die dag besig te wees om te werk nie. Kyk wat sê hy vir ons. Kyk, kinders is die erfdeel. Ek wil hê julle moet dit mooi inneem. Kinders is die erfdeel wat van die Here afkom. Die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Soos pile in die hand van 'n krygsman, so is kinders wat gebore is toe hulle vader nog jonk was. Dit gaan goed met die man wat sy pylkoker so gevul het. Sulke mense het niks te vrees as hulle met die vyand in die stadspoorte onderhandel nie. Mis ons dit dalk?
is ons nalatenskap regtig dit wat ons by mekaar maak, of is ons nalatenskap ons kinders en dit wat ons in hulle deponeer, nie vir hulle deponeer nie, in hulle deponeer. En dit is wat ek wil hê ons vandag 'n bietjie by moet stil staan. As ons kyk na Psalm 127 dan is daar 'n paar goed wat vir my uitstaan. Psalm 127 begin hy deur te gesels oor bou. Nou as ek dink aan bou in die Bybel, dan is die eerste ding wat by my opkom, Nehemia, wat gegaan het en alles wat vernietig was, moes herbou. Nehemia smeek die koning, help. Alles is besig om ten gronde te gaan. Is dit nie waar ons is nie? Here help. Ons kyk om ons rond en alles om ons is besig om uit mekaar uit te val. Wat sê die koning? Ja, ek sal iemand stuur om dit te gaan fix. Nee. Koning sê, Nehemia, ek sien wat jy sien. Ek beleef wat jy beleef. Staan op, kry by mekaar wat jy nodig het en gaan fix dit. Ek ondersteun jou. Miskien is dit wat die Here vir ons sê. Alles waaroor jy so kla, wat agteruit gaan. Ek sien dit ook raak. Maar staan op. Maak by mekaar wat jy nodig het. Maak by mekaar wie jy nodig het. En gaan bou. Gaan bou die muur. Gaan bring herstel. Dieselfde tyd, die tweede ding wat vir my uitgestaan het, in hierdie skrifgedeelte, is die nutteloosheid van die ou wat waak, wat wag staan. Dis nutteloos. Behalwe as God die stad beskerm. Nou ek wil vanoggend met julle 'n paar pile deel, om in julle koker te sit, wat julle kan saamvat huis toe. Nou ek het hier by my 'n koker vol pile. Nou vir die wat van julle wat weet hoe werk boogskiet, as ons skits gaan skiet, dan vat hulle 5 pile saam met hulle, en hulle 2 ekstra pile wat hulle kan gebruik as hulle dit nodig het, maar jy het 5 nodig om 'n verskil te maak, om punte aan te teken. So ek gaan vanoggend met julle 5 pile bespreek. En die eerste pyl wat ek graag vanoggend met julle wil bespreek, is die pyl wat sê bou. Bou. Ek dink ons is hier om te gesels oor nalatenskap. As jy bou hoor, waaraan dink jy? Is daar 'n gebou in jou kop? In jou gedagtes? Dis nie wat God bedoel nie. Ek soek 'n kind om my te kom help. Kom, moenie skaam wees nie. Jy gaan niks doen nie. Kom staan net vir my hier. Kom ek wys jou hoe mense hom vas. Maak sy punt toe, met daai hande so dat hy niemand kan raaksteek nie. Daar sy. Bou. Bou in die toekoms in. Nie met stene nie. Bou in ons kinders in. Hoor julle wat ek vir julle sê? As jy iets wil nalaat, wat gaan bly staan, bou in ons kinders in.
Hierdie kinders van ons is die toekoms. Hoor julle wat ek sê? Ons kinders is die toekoms. Ek het nie gesê jou kinders nie. Ek het gesê ons kinders. God het hierdie kinders wat hier sit, die kinders wat daar buite is, het hy aan ons toe vertrou, sodat ons in hulle kan inbou. As ons nie in ons kinders nou inbou nie, het ons nie 'n toekoms nie. As ons nie in ons kinders nou inbou nie, is ek jammer, maar dan het die kerk nie 'n toekoms nie. As ons nie nou in ons kinders inbou nie, het ons land nie 'n toekoms nie. Ma, pa, ouma, oupa, oom, tannie, jeug wat jy is, ja, julle is ook kinders, maar julle gaan al oor na die volwasse kant toe. As ons nie nou inbou nie, wie gaan vir Jesus in die toekoms die goeie boodskap oordra? Is dit nie ons toekoms wat voor lê nie? Is dit nie ons nalatenskap nie? Is dit nie die enigste ding wat ewig is, wat nie kan vergaan nie? Ek kom by die tweede pyl. Waak. Ek het nog 'n kind nodig. Kom, een van die wat nie op die stage was al nie. Kom, Nina. Ek gaan nog baie kinders nodig hê, so moenie wag nie. As ek een soek, soek ek een. My tweede pyl. Nina maak toe sy punt. Jy het gesien hoe doen jou boetie dit. Waak. Psalm 127 sê, te vergeefs waak jy as God die stad nie beskerm nie. Hoe waak ek? Waarteen waak ek? Kyk ek na wie het 'n invloed op my kinders se lewens? Kyk ek wie is die hero van my kinders? En wat dra die hero van my kinders oor? Kyk ek wat my kinders as waardevol sien? Leer ek hulle van dit? Of los ek hulle maar net? Ek gee vir hulle 'n selfoon, en ek sê nie 'n selfoon is verkeerd nie. Hoor my mooi. Ek gee vir hulle 'n selfoon, en nou is hulle besig. Maar ek kyk nie wat hulle kyk op die selfoon nie. Ek kyk nie wie het toegang. Dit gaan nie oor waartoe het hulle toegang nie. Wie het toegang tot hierdie lieflike kinders van ons? Om in hulle in te bou. Want as ek en jy nie inbou nie, gaan die wêreld inbou. Nie môre nie, nie oormôre nie. Elke oomblik wat ek en jy nie inbou nie, en nie waaksaam is nie, gaan die wêreld kom in inbou. Ons kyk bietjie na 'n ander skrif. Spreuke 22 vers 6 sê, gee leiding aan die jong mens oor hoe hy moet leef. En hy sal ook, as hy oud is, nie daarvan afwyk nie. Gee leiding aan 'n jong mens. Guide them. En dan wanneer hy oud is, sal hy nie daarvan afwyk nie. Nou, dis maklik. Ek sê vir julle, ons moet bou. Bou in ons kinders in. Beskerm ons kinders. Hierdie deel van die kinders. Dis die belangrikste deel. Beskerm dit. Maar niemand sê vir jou hoe nie. Hoe doen ek dit? Ek het 'n pyl vir nog 'n kind. Enige een van julle twee. Wie is die vinnigste?
Kom staan jy sommer hier, ek gaan jou nou 'n kans gee. Staan jy sommer net daar, jy's volgende. Maak toe die pyl se punt, hy skerp. Gaan staan daar langs hulle. Wees 'n rolmodel. Groot woord. As ek wil inbou my kinders in, help ek nie, ek vertel hulle hoe om dit te doen nie. Maar ek doen dit nie self nie. As ek vir hulle sê, ek waak oor jou, ek kyk dat jy nie verkeerde goed hoor, sien, beleef nie, maar ek doen dit self, help dit niks. Die enigste manier om 'n rolmodel te wees, is om dit te lewe. Wat beteken dit om disippels te maak? Hoe maak mens disippels? Bel 'n ou so af en toe en sê, hoor, hoe gaan dit met hom? Nee. Jesus het nie so een keer 'n week 'n vergadering gereël met sy disippels en dan by hulle gesien nie. Hy het elke dag saam met hulle die pad gestap. Die enigste manier om 'n rolmodel vir hierdie jong man te wees, is om elke dag saam met hom te stap. Wie is beter om dit te doen as die mense in sy huis? Wie is beter om dit te doen as die mense by wie hy elke dag verbystap, instap, in hulle klas dalk sit, al stap hulle net verby en sê net op 'n vriendelike manier goeiemôre. Hoe gaan dit met jou? Het jy 'n drukkie nodig? Dit is om 'n rolmodel te wees. Om 'n rolmodel te wees beteken om te sê as jy droog gemaak het, ek is jammer, en dit te bedoel. Om 'n rolmodel te wees is om toe te laat dat jou ja, ja is en jou nee, nee. Ons kinders het geweet, as ek nee gesê het, dan het ek nee gesê. Dit help nie eers jy kom nek nie. Of jy moet 'n goeie motivering hê om my nee te verander. En tot vandag toe weet hulle, moenie vir pappa bel as ek iets wil doen wat ek weet verkeerd is nie. Want hy gaan nie sê wat ek wil hê hy moet sê nie. Dis deel daarvan om 'n rolmodel te wees. Ek het hier geskryf, leef jou woorde. Leef jou woorde. Sodat eendag as jy nie meer daar is nie, jou kinders jou woorde sal onthou en nie sal sê, my pa het so gesê, maar hy het dit nooit gedoen nie. Maar dat hulle sal sê, my pa of my ma of my ouma of my oom of die tannie langs aan het altyd gesê en ons kon dit sien in haar lewe of in sy lewe. Dan is jy 'n rolmodel. Die volgende pyl. Gee rigting. Gee rigting. Dit help nie, ek bou my kinders in, ek beskerm hulle, ek is 'n rolmodel vir hulle, maar ek lei hulle nooit nie, want ek is nooit daar nie. En as ek sê, gee rigting, beteken dit nie net gee raad nie.
Weet julle wat sê Jeremia 29 vers 11? Jeremia 29 vers 11 sê, God het goeie planne vir sy kinders. Ek wil hê julle moet dit inneem. Mamma, papa, ouma, oupa, God het reeds planne vir haar. God het reeds planne vir haar. God het reeds planne vir hom. God het reeds planne vir haar. Nie jou planne nie. Sy eie planne. Hou op om te droom oor wat jou kind moet doen. Wat jou kind moet word. En begin vir God vra, Here, wat is u droom vir my kind? Wat moet ek inbou? Waar moet ek beskerm? Hoe moet ek 'n voorbeeld wees? Hoe moet ek my kind lei om by u droom uit te kom? Hulle is wonderlik gemaak. Hulle is uniek gemaak. Hulle is nie soos jy nie, hulle dink nie soos jy nie. Maar ons moet bou, ons moet waak, ons moet wys, ons moet lei, sodat hulle by God se droom kan uitkom. Dis baie maklik om te sê, die kinders van vandag, nee, die ouers van vandag. Julle sien, hulle bou nie meer nie. Hulle waak nie meer nie. Hulle is nie meer rolmodelle nie, hulle gee nie meer rigting nie. Dis 'n harde woord, maar ek dink is nodig. Ek het 'n laaste pyl wat ek wil uitdeel. Wie soek die groene? Daar's 'n seentjie daar agter. Ons het baie min seentjies hier voor. Moenie hardloop met hom nie, né? Daar is hy, gaan staan daar by hom. Ek het vir julle gesê, ek het 5 pyle vir julle. Spreuke 22 vers 6 het ons net nou opgehaat. Die eerste deel sê gee leiding. Die laaste deel sê hoekom ons leiding moet gee. Sodat wanneer hulle groot word, hulle in God se plan sal inpas en sy voetspore sal volg. Bou. Bou in die kind langsaan. Bou in die kind oor kan die straat. Bou in die kind in jou klas. Bou in jou kleinkinders. Moenie ophou om in te bou in jou eie kinders nie. Waak, waarsku, maar doen dit vriendelik, sodat dit nie aanstoot gee nie. As ek dink aan 'n wag op 'n toring, dan is dit iemand wat die hele tyd rondkyk. Hy sit nie net in een plek en kyk nie. Hy luister na elke geluid, hy neem waar, hy weet wat rondom hom in die gang is. Hy is nie net teenwoordig nie. Dis wat van ons verwag word. Om nie net daar te wees nie, maar by te wees, wanneer ons waak. Voordat ek iets doen, al dink ek is lekker, is dit belangrik om te dink, watter kinders kyk op na my? Wie sien my raak? Wie sien my optrede raak? Dink hulle ek is die nors ou tannie van oorkant die straat, of is ek die vriendelike tannie wat altyd 'n goeie woord het, wat altyd bemoedig, wat altyd daar is met 'n glimlag? Julle sien, ek dink baie keer is dit ons gesindheid wat moet verander, wanneer ons na die kinders om ons kyk. Miskien moet ons die toekoms 'n kans gee, want dis ons toekoms. Miskien moet ons ophou kla oor die toekoms en begin werk in die toekoms, aan die legacy wat ons gaan los. Moet ons begin rigting gee.
moet ons begin geleenthede skep, sodat wanneer hulle oud is, dit by hulle sal bly. Ek luister na my eie kinders, en baie keer, dan hoor ek hulle goed aanhaal wat my ma gesê het. Ek sien hulle goed doen wat my ma gedoen het, en sy was 'n ouma. Sy was nie altyd daar nie, maar wanneer sy daar was, was sy daar. Die kinders het nie om haar gespeel nie, sy het saam met hulle gespeel. En die tye wat 'n verskil maak, was daardie tye, want sy het nie net gespeel nie, sy het ingebou. Sy het ons as kinders, maar ook al kleinkinders, het sy geleer, wat is die belangrike goed in die lewe. Vir haar het dit nooit gegaan oor, hoeveelste jy in die klas is, of wat se trofee jy gekry het nie. Dit was nie die boodskappe wat sy aan ons oorgedra het, wat ons vandag onthou nie. Haar boodskappe het gegaan oor liefde, wat dit beteken om werklik lief te wees vir iemand, wat dit beteken om te gee, wat dit beteken om respek te hê. Haar boodskappe het gegaan oor lojaliteit, iets wat in ons samelewing amper nie meer bestaan nie. Dit het baie keer gegaan oor vasbyt, deurdruk, probeer nog 'n keer. Sy het dit nie vir ons maklik gemaak nie. Maar dit het blywende indrukke by ons gelos. Sy het 'n legacy in my gedeponeer, wat ek kon oordra aan my kinders. Partykeer dan bel hulle ma, want hulle weet wat hulle pa gaan sê. Ek is nou so moeg vir dit, ek bedank sommer. Nou weet ons 'n uur later is dit weer fyn, hulle moes net bietjie afblaas. Ons moes hulle nie jammer kry nie. Ons moes nie hulle fights vir hulle fight nie. Ons moes hulle leer hoe om die fight te benader. Op 'n regte manier. En dis wat ons moet doen. Want julle sien, wanneer ek geleenthede skep om oomblikke vas te maak, dan dink ek aan hoe moet ek bou. Waarteen moet ek waak? Hoogmoed, trots. Wat se rolmodel moet ek wees? Hoe tree ek op as ek kwaad is? Gooi ek my toys, daar waar my kinders dit sien. En as ek dit gedoen het, wat doen ek? Gaan ek terug en sê ek is jammer. Moes dit nie so gehanteer het nie. Want hulle leer daaruit. Want hulle is maar net klein ons. Wanneer ek daai oomblikke skep, gee ek rigting. Ons kroek nie. Net in die week het ek weer daai gesegde aangedink, want my ma het dit baie vir ons gesê, die wiel draai. Al gaan die leen hoe vinnig, iewers vang die waarheid om weer. Moenie worry nie, dit kom. Wees net geduldig. Want die wêreld sê, enige manier, kroek, maak nie saak, jy weet net. Dis nie wat ons moet inbou nie. Skep oomblikke. Koop die tyd uit. Ons het vandag, met hierdie diens het ons probeer om dit vir julle moontlik te maak. Ons gaan piknik hou daar hierna. Dis 'n oomblik. Dit moet fun wees, dit moet lekker wees. Hier speletjies uitgepak. Speel saam met die kinders. Dis al hoe jy 'n oomblik vas sit in hulle geheue. En as jou ma en jou pa nie wil nie, sleep hulle nader. Sê, kom doen dit saam met my. Nie jy op jou selfoon en hy op sy selfoon en elkeen in sy eie hoekie nie. Dis nie memories nie. Wat se memories is daarin? Ons het as kinders op ons selfone gesit. Nee, ons het wegkruipertjies gespeel en ons het fun gehad. Ons het mekaar nat gespuit en ons het saam droog gemaak en ons het saam skoon gemaak daarna. Ek wil afsluit. Ek gaan vir julle 'n paar vrae wys. Ek wil hê julle moet daaroor nadink. Ek gaan hierdie deurgee vir die selle ook vir die week. Die jeug het vir ons 'n deel waarmee hulle gaan afsluit
En daarna wil ek hê julle moet gaan van hê saam met julle kinders. Gaan nie oor wat jy eet nie, dit gaan oor ons het saam gepiknik in die kerk. Dis 'n memory wat vasgelê gaan wees. Weet jy wat het ons die naweek gedoen? Ons het in die middel van die kerk piknik gehou. Ons het games gespeel. Dit was fun. Maar dit was ook opbouend. So ek het 'n paar vrae. Eerste vraag wat ek vir julle elke een wil vra is: vra die Here om vir jou te wys, waar wil hy hê dat jy moet bou? Iewers is daar 'n kind, 'n jong mens, in wie hy wil hê jy moet bou. Waar en waarteen moet ek waak? Here, wys my. Wys my wat laat ek toe, wat ek nie moet toelaat nie. Waar moet ek waarsku? En wanneer ek waarsku, loop ek nie net in nek nie. Ek wys vir hulle hoekom ek waarsku daarteen. Laat die Here vir jou wys vir wie is jy 'n rolmodel. Want jy dink dalk, daar's geen kind wat ek mee te doen het nie. Maar daar's 'n jong mens. Iewers is daar iemand wat jou raak sien wat na jou opkyk. Al ken jy daai persoon dalk nie eers nie. Vra die Here om daai persoon vir jou te wys. Hoe kan jy 'n rigting gee vir 'n jong mens? Hoe? En watter oomblikke kan ek gebruik om memories te skep? Opbouende memories. Dis die 5 pyle wat ek vir julle wil gee, wat ek in jou koker wil sit. Ja, ek het in die begin vir julle gesê, elke skit, hy het 5 goed wat hy in sy teiken wil hê, om die teiken mee te tref, om uit te kom waar God wil hê jy moet uitkom. Maar julle sal sien, hier's 2 extras. Ek het 2 pyle hier wat oorbly. Baie keer gebruik ons hulle nie. As jy skiet en jy kan daai 5 inkry, dan het jy al redelik baie bereik. Maar as daar een van hierdie is, wat gemis het, dan het jy ekstra pyl nodig. So ek het 2 ekstra pyle en ek gaan hulle nie bespreek nie. Ek wil hulle net vir jou noem. Die eerste ekstra pyl, wat elke een van julle kan gebruik, is bid vir 'n kind. Kies vir jou 'n kind. Al ken jy nie die kind se naam nie. Maar begin aktief bid vir 'n sekere kind. Wees sy backup. Dis nie baie gevra nie. Maar wees sy backup. Hy hoef nie eers te weet jy bid vir hom nie. En dan die tweede ene, die laaste ene. En dis net so belangrik. Tree in vir 'n ouer. Daai stout enetjie wat jy nie weet hoe gaan hy dit maak in die lewe nie. Tree in vir sy ouer. Tree in vir daai kind. 2 mense wat op jou lysie moet wees. 'n Kind en 'n ouer. Ek gee nie om watter ouer nie. Of dit 'n enkel mamma of 'n enkel pappa is, of dit 'n ouma is wat met kinders groot maak op haar ou dag, of 'n oupa, of wie ook al. Vra die Heilige Gees met jou wys, vir wie moet jy bid. As jy kyk na daai 7 pyle, hierdie 5 is goed wat ek kan begin doen en verander. Ek kan bou, ek kan waaksaam wees, ek kan probeer om 'n rolmodel te wees, ek kan probeer rigting gee, ek kan memories probeer skep. Maar Psalm 127 sê, as jy bou sonder die Here, as jy waak sonder die Here, is dit nutteloos. Hierdie 2 pyle kan net die Here doen, kan net hy verander.
Ek kan bid vir daai kind, ek kan bid vir daai gesin, ek kan bid vir daai ouer, maar dis die Here se werk om daai verandering te bring. En ek kan bid dat hy my help om daai 5 pile te laat tref. Dankie Hemelse Vader, dat U ons as ouers, as U kinders, toevertrou het met die toekoms. Here, help ons. Help ons om raak te sien wat om ons aangaan. Help ons dat wanneer ons kyk na die verval rondom ons sal besef, niemand gaan dit bou as ons dit nie bou nie. Niemand gaan waak as ons nie waak nie. Here, ek bid dat U sommer net sal kom en elkeen se hart sal spreek. Dat U hierdie pyle wat vandag in ons koker geplaas is, sal vasmaak in ons. Dat ons sal begin bou, dat ons sal begin om oplettend te wees, om raak te sien, om waaksaam te wees. Dat ons woord ons eer sal wees. Dat dit wat ons sê ook sal wees wat ons doen. Dat ons waarlik rolmodelle sal wees. Dat ons die rol van 'n rolmodelle nie sal oorlaat aan sosiale media en bekendes nie, maar dat ons plek sal inneem. Ek bid Here dat U ons sal help om vir ons nageslag, ons toekoms rigting te gee. Maar nie ons rigting nie, Here, U rigting. Ek bid Here dat U ons sal help om die tyd uit te koop, om waarlik waar geleenthede te skep, waar daai herinneringe gevorm kan word. Herinneringe wat opbou, wat oprig, en wat 'n verskil maak. Here, ek bid dat U met elke familie, elke gesin, maar ook elke enkel persoon sal gaan, in hierdie week wat kom, hierdie feestyd wat voor lê, en dat ons werklik waar 'n verskil sal maak, daar waar U wil hê ons 'n verskil moet maak. Dat ons wyse keuses sal maak, maar dat ons ook ons kinders sal help om die regte besluite te neem, om die regte keuses te maak. In Jesus naam. Amen. Die nagmaaltafel agter is oop as julle wil nagmaal gebruik. Julle is welkom om te gaan speletjies speel. Nou gaan ons piknik hou.